Goeiedag. Het is lekker om samen met jou te kuier. Oeh, dit is wel lekker. En weet jullie wat? Wat, huismuis? Ik probeer bijbelversies uit mijn kop uit leer. En dan leer ik en dan vergeet ik het weer. Wel, huismuis, ons allemaal vergeet maar partykeer goed. Ik het nou dag skoon vergeet om een boek in mijn tas te sit en toe die juffrou baie met mij geraas. Wel, jy moet maar een nota maak. En dit in my brein stoor. Ja, dit in jou brein stoor. Het jy geweet, huismuis, dat een mens se brein... Wat is daai? Het is een mens se brein. Wel, dit lyk van my meer soos 'n avokadopeer. Hy is omtrent so groot as 'n groot avokadopeer. En as jy jou twee vuiste by mekaar sit, dan is jou brein so groot soos jou twee vuiste saam. En dan gaan my brein baie klein wees. Ja, maar God het vir ons elkeen 'n brein gegee. Met 'n brein kan ek dink, ja. En ek kan verstaan al die moeilike wiskunde somme, en ja, het is vir my lekker om te weet, ek het 'n brein in my kop. Ja, huismuis, nou God het gesê, dat hy vir ons elkeen 'n brein gegee het, en ons weet baie goed, alles wat ons leer en onthou, dis wat ons weet, maar God weet alles. Rarig? Ja, God weet as jy sit. Rarig? God weet wat jy dink. Wow! God weet wat jy praat. Wow, joh, ek dink ek het dit in die Bybel gelees. Ja, Psalm 139 sê, nog voor jy eers iets gedink het, dan weet hy al wat is jou gedagte. So hy is regtig baie, baie slim. Ja, en die woord vir daai baie, baie slim is, God is alwys. Hy weet alles van ons af. Daar was 'n man in die Bybel, sy naam was Daniel. Oh, was hy ook slim? Ja, hy was baie slim. Maar hy was nie slim genoeg om die koning Nebukadneser se droom uit te lê nie. Regtig? Die koning het 'n droom gehad en hy het gesê, al die slim manne moet vir hom vertel wat sy droom was en hulle moet vir hom vertel wat dit beteken. Het hy nie eers die droom vir hulle vertel nie? Nee. En wat doen Daniel toe? Dus Daniel se vriende bang, hulle gaan dalk die mense doodmaak as hulle nie die koning se droom uitlei nie. En wat doen hulle toe? Toe bid Daniel tot 'n alwyse God wat alles weet. Ek toe sê God vir hom. Ja, toe sê God vir hom presies wat die droom is en wat die droom beteken. Sjoe, die koning was seker baie bly. Ja, die koning was so bly en hy het gesê, Daniel, jy is die slimste man op die hele wêreld. Ek wil jou eer. En wat sê Daniel toe? Toe sê Daniel, ek wil nie geëer wees nie, want is nie ek wat so slim is nie. Dis God almagtig wat alwys is. Alwys is, dit beteken, hy weet alles, hy verstaan alles. Ja, en hy het die droom gegee. En weet jy wat sê God vir ons? In Jakobus 1 vers 5, wat staan daar? Daar staan, as enige een van julle iets nie verstaan nie, of ons het wysheid nodig, dan moet ons net uit ons boeken uitleer. Nee, dan moet ons vir God vra en God sal vir ons sê wat ons moet doen, wanneer ons het moet doen, hoe ons het moet doen, want God is alwys. Ek is so bly, ek aanbid 'n God wat alles weet en alles verstaan, want hy is alwys. Hy is regtig 'n wondergod. Dit is mos 'n liedjie. Ja, hoe klink 'n liedjie? Ons God is 'n wondergod. Hy heers uit die hemel hoog, met wysheid, liefde en verstand. Ons God is 'n wondergod. Ach, dankie, huismuis. Ek het al die liedjie nou net gesing, toe ek vir jou gewag het, en is regtig 'n mooi liedjie wat sê, dat God alwys is, en dat hy ook daai wysheid vir my en jou kan gee, soos wat hy dit vir Daniel en sy vriende gegee het. Julle moet mooi bly, ek is so opgewonde elke week, dat ons kan leer van wie God is. Onthou ons te like en te subscribe, na die knoppies te druk en sommer 'n boodskap daar te los om te sê, of hou julle bietjie van my en van Soekie, en dan sal ons weer by julle kuier volgende week. Dankie, huismuis, dankie vir julle, tot volgende week, tot ziens.